Jy is deur van na die draaibanke toe waar al die draaiwerk gedoen word vir parte wat ek nie 'n part kan kry nie, en daar's baie parte wat jy nie meer kan kry nie. Dan maak jy dit langs in. Die eerste punt is die boiler shop, daar waar die ketelmaker werk, waar al die ketels toegedoen word, en dan kan ek vir julle daar wys